Leef op soos 'n arend. Hy hardloop en hy raak nie moeg of mat nie. Wag op die Here. Vertrou op die Here. Hoop op die Here. Ek weet ons staan nou op 'n punt wat ons nou 2026 ingaan, onseker. Want jy sien dit nie. But if you are a child of God, nothing is uncertain because God is a certainty. Omdat God verseker is, kan niks vir jou onseker is nie. Al verstaan jy dit nie, jy hoef dit te verstaan nie. Jy moet net jou vertroue in die Here sit. Ongelukkige probleem met ons mense is, ons wil alles sien. Ons wil alles verstaan. En die God is al ongelukkige ander ding, man. Jy hoef niks te verstaan nie. Jy hoef niks te beweeg nie. As God vir jou sê, beweeg links, al is daar 'n wal, jy beweeg links, want as die Here sê jy beweeg, al is daar 'n wang, dan sal 'n engel jou vang. Of jy sal in water val, maar die Here sal nooit vir jou iets sê en sal skade ly daar nie. Die probleem met ons geloof is, ons vertrou God nie op sy woord nie. En hy sê, wat die Bybel wat die Here sê, God is nie 'n mensekind dat hy sou lieg nie. Hy is nie 'n mensekind dat hy iets sou sê en dit nie kan doen nie. As jy die Here 'n kans gee, dan sê hy, Here, ek vertrou jou. Hoop op die Here, man. Die Bybel verklaar, daar is geen verlossing sonder bekering nie. As jy drakverslaaf is, man, as jy aan wyn is, man, as jy alles wat jy doen, wat jy verslaaf is, die Bybel sê, as jy bekeer, hy sal jou verlos. Want hy is die God of miracles. He's a miracle maker. Hy is 'n promise keeper, man. Hy is 'n God wat 'n woord sê en hy kan staan vir sy woord, man. Hy kan iets sê, want hy kan dit doen en niks is vir God onmoontlik nie. Gaan die 2026 in met die wete, niks by my God is onmoontlik nie. My God, al gaan ek in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Jy wat die Here kanse gee, al gaan jy deur moeilike